Daar is mense in jou lewe wat jou niks gun nie. Nie 'n druppel van geluk nie. En is dieselfde mense wat vir jou dag na dag advies gee terwyl jy jouself bevind in die laagste oomblikke van jou lewe. Maar die moment as die Here vir jou begin deure oopmaak, die moment as die Here hierdie sware gewig wat jy vir jare aan sleep en dra, begin ligter maak. Die moment as die Here jou begelei binne in jou nuwe seisoen, is dieselfde mense dan kwaad. Ja. Die mense wat vir jou advies gegee het, lyk sommer teleurgestel. Hulle lyk kwaad. Ek wil my eintlik verstout om die volgende te sê. Hulle gee advies net terwyl jy in jou laagste oomblikke is van jou lewe om hulle self te bemag oor jou. Solank hulle net vir jou die krummels kan aandra, voel hulle hulle is beter af as wat jy is.